Kom vier Kersfees met Meat World en maak jou vrieskas vol vir die feesseisoen. Meat World wil dankie sê vir jou wonderlike ondersteuning. Neem deel aan ons kompetisie. Drie kykers kan elkeen 'n heel lam en 3 kg biltong wen. Maklik. SMS die volgende na 33000. Meat World, jou naam en van en jou stad of dorp. Kry nou jou gerookte gammon vir Kersfees teen slegs R59.99 per kilo. Meat World, vir die beste kwaliteit vleis teen die laagste pryse.